Liewe ma Bessie, jy het vandag verjaar en ek het vir jou blommetjies teen jou foto geplak, wit en bruin asters uit my tuin. Vandat ek die pragtige foto van jou by Jurita gekry het, is dit asof ek vir die eerste keer werklik besef hoe ek jou al die jare gemis het. Jou gesig so helder en duidelik, die oog wat effe hang. Miskien is jy bietjie moeg, so asof ek aan jou kan vat en voel hoe jy voel. Miskien is my heimwee vandag so groot, omdat ek een van die dae so oud sal wees soos jy was, toe jy weg is. Dood klink so hard, want in my gedagtes leef jy nog. Ek het vir my koppie tee gemaak, nee, geen koek nie, en sit nou in my tuin, terwyl die son rooi pers ondergaan met strale wat ver reik tussen die kameeldoringbome. Ek wens jy kon dit met my deel. Want vandag reik my hart sulke wye draaie na jou toe. So baie jare het verby gehaas, en tog te midde van die spoed, het ek jou so baie dae gemis. Wou ek jou so baie keer dinge vra. Ek is seker dat ek soveel minder naaldwerk flop sou maak, as jy my kon leer. Sissie het my bietjie geleer, maar so baie laat uittrek. Maar ma, ek wil tog sê dat ek toe wel maar begin klere maak het, en dit steeds doen. En weet jy ma, hier hang nie 'n gekoopte gordyn in my huis nie. Ek het alles self gemaak. Ek onthou hoe trots pa altyd was, omdat ma so goed kon klere maak. Hy het dit altyd so waardeer, dat ma hom gehelp het om die inkomste aan te vul in moeilike tye. Toe ek so ver van die huis kom bly het na my troue, het pa altyd geskryf van die verlange, en ook van al die nuus van die dorp. Die helfte het hy seker by Walter Saar in sy winkel gehoor, waar hy elke oggend gaan koffie drink het. Meer as een keer het hy sy brief so afgesluit. Hou maar moed, my kind, jou ma het ook mos van ver afgekom. Die konfyte en gebottel is nou nie eintlik skougehalte nie, maar ek doen dit en geniet dit, en dit smaak lekker. Ek het nou weer sieters al die pad van Citrusdal af gekry. Bokkie het dit gestuur. Ek is trots op die bottels konserf, en wens jy kon dit sien en proe. Genoeg om te eet, weg te gee, as ook vir Desember se vrugtekoek. Die vrugtekoekresep het ek by Tannie Belly gekry. Een wat jy 6 ure stoom. Maar dis baie lekker. Ek wil tog vir ma sê dat jy baie trots sou wees op jou kleinkinders. Ek sou so graag by jou met hulle wou spog. Maar weet, mens kan mos nie met jou eie kinders by jou ander familie spog nie, maar jy kan by jou ma spog. En jy kan net met jou eie kinders se probleme na jou eie ma toe gaan. Niemand verstaan soos jou eie ma nie. Maar weet jy ma, ek het 'n wonderlike man gekry. Ek weet, jy sou vir hom ook baie spesiaal wees. Saam probeer ons kinders in die weë van die Here grootmaak, soos jy ook gedoen het. Ek weet, God het dit my gewys, dat jy daar op jou sterfbed 'n gesprek met hom gehad het. Dis goed, Here. In u hande gee ek myself, maar kyk asseblief na my kinders. Weet jy ma, God is 'n verhoorder van gebede. Sy wonderlike genade en seën oor ons 5 het nog nooit opgehou nie. Selfs in baie moeilike tye was sy heerlikheid ons agterhoede, en vandag nog put ons krag uit sy vreugde. Toe ek hierdie beeld kry, was dit vir die eerste keer dat ek jou weggaan vanuit 'n ma se oogpunt ervaar het. Vroeger het ek dit net uit my as kind se omstandighede ervaar, so vasgevang in die hartseer rondom myself. Vandag weet ek egter, dat dit vir jou baie moeilik wees om jouself van ons los te skeur. Want jy het geweet, dat jou tyd hier kort was. Tog vertrou ek, dat God jou uiteindelik 'n vrede gegee het, wat alle verstand te bowe gaan.
Dankie dat jy vir ons gebid het. Ek weet die dag sal kom, dat ons almal saam met jou in die engelekore sal sing. Selfs Alima, want hy dink mos hy kan nie sing nie. Ons sal dans op die strate van goud. Het sal wonderlik wees om saam met almal goddelike fees te vier. Daar kom dae dat ek wens ek meer van jou kan onthou. Die groen landlyfrokkie wat jy vir my gemaak het met die wit patroontjies, sommer so gou die oggend voordat ons strand toe sou ry. Die singernaaimasjien het daar in die hoek van die eetkamer met die gordyne en die visse op gestaan. Ek maak ook nou gereeld sulke krisisklere. Al ons kuiers op Appington by jou familie flits soos prentjies voor my verby. Die dag toe jy met jou hoë skoene moes hardloop om die blou chef te stop, sal altyd by my bly. Ons almal het al agter in die kar ingery gesit vir kerk, toe die kar agteruit teen die afdraand begin loop. Jy het dit so waar as vet gemaak, ingespring in die motor gestop. Hy kon blykbaar vinnig hardloop as kind. Vandaar het Lieben seker sy spoed gekry. Die aand met Pinkster toe ek in die kerk op jou skoot aan die slaap geraak het, na 'n hele dag se atletiek op Klein Willem. My eerste skooldag met my hand in joune. En jou eerste siek word. Ek het op Swartvlei gekuier. Onthou jy hoe graag ek altyd gekuier het. Jou tweede siek word kan ek nie so goed onthou nie, maar dit weet ek. Die derde siek word het ek altyd in my onderbewussyn gevrees. Ons was nog in die strand met vakansie toe jy die laaste keer siek geword het. Toe Allie en Bokkie ons kom haal het om Grootseskuur toe te gaan, het ek geweet. Net iets in die atmosfeer. Maar Allie het so mooi vir ons vertel, dat jy nie veel langer meer met ons sal wees nie. Hy het nog gesê dat Sissie nou maar na pa se klere moet help omsien. En toe het ons jou gaan groet. Ek was so half bang, so half verskrik. Ek was maar 8 jaar oud. Die hospitaalbed met die wit toegetrekte gordyn om jou bed. Toe ek langs jou bed staan, het jy jou oë so eff opgemaak en na my gekyk. Iemand het my opgetel, want die bed was hoog. En toe het ek jou gesoen. En iemand het my daar weggevat. Vandag wens ek, hulle het my tog 'n bietjie langer daar gelos. Dit was so finaal. Hulle het vir my en Sissie mooi wit rokkies gekoop. Van die begrafnis kan ek nie baie onthou nie, maar ek sien myself nog langs die oop graf staan. Pa het 'n gebed gedoen. Miskien het baie mense my vasgehou of gedruk, ek weet nie. Al wat ek onthou, was die alleenheid. Nou hang jy waar jy hoort, mamma. Tussen ons almal, wat vir jou so lief was. Met baie liefde. Tot ons weer sien, Hester. 'n Naskrif. Ek weet jy het seker 'n heerlike verjaardag daarbo geniet. Ek wou nog vertel van al die biltong en die lekker vet beesbiltonge en droë wors, my tuin wat elke kind nou doen. Ek wou vra van die warm gloede op hierdie ouderdom, en ek wou nog sê hoe lekker ons as familie met al ons kinders saam kuier en lag as ons by mekaar is. Dis altyd 'n fees. Ja, maar ons hou daarvan om saam te kuier, soos jy graag sou wou hê. Jy het sommer 'n groot nageslag en almal is vol talente. Al hierdie dinge moet maar wag tot ons mekaar weer sien.